is vir Ike. En Ike het vir julle gesê, ek gaan hier aan werk. So ek gaan nou hier aan werk. Ons gaan my eerste mini dot doen. En ons gaan hem saam doen. En ons gaan sommer die boonstene vat. Ne? Ok. So, daar is my dots. Ek het besluit, ek gaan met hierdie pen van Simonei werk. Dit is die mooie. Hy het hierdie droe blommetjies in, ne? Dit pas vir my by die plante, want ek het nie 'n groen pen nie. Om een van die rede, het ek nie 'n groen pen nie. So my hierdie ene pas by die plante. En toe besluit ek, gaan ek met hierdie blaar skingbordjie van my werk, want dit pas by die plante. En dit is pink, sien? En dan het ek hierdie patty wat Louise die slag van my gestuur het, het ek dit in my pen gesit, en hierdie is die ocean ene. En dit ruik so lekker. So, dit is waarmee ek gaan werk. En dan my dots is daar. Ek kan nog so 'n bietjie opskuif wat julle kan sien. OK. Sit hierdie een aan hierdie kant. So dat julle almal kan sien, is my selfoon skeef. Ek like dit so. En nou reguit. Ok, daar kan julle almal sien. Daar is my dot. Jy kan nie lekker my dot sien nie, ne? Ok, maar kom ons sit. Skryf my dot so 'n bietjie onder in. So, hoe kan ek julle sien? Ja. Toe vandag wil ek die hele ding saam met julle gaan kan klaarmaak. Maar, ons haal sy papier af, sy het daar een kant. Ok, en dan begin ons. En ons begin onder. So min dat sy 'n houwerkie in. Ok. En my houwerkie onder sit, so jylle gaan dalk nou nie my houwer kan sien nie, maar dit is ok. Kom, ons sit ons eerste dots in. En dan kyk ons. Hoe pas hulle? Ai, en nou gaan al die honde natuurlik blaf. Hopelik hoor. Die kwaai noester is op by my dit nie. Okidokie. Ons noester is nou weer rustig. Ek dink ek moet dalk vir julle so klein bietjie afverstel. Net ek het julle mos nou nader aan die dot. Julle het toch nie nodig om die houwerkies te sien. Julle het ons al klaar die houwers gesien, toe ons die dots ingesit het. Ek dink so. Kom, ons maak net gauw hierdie. Hierdie tee is klaar. Ha! Hulle pas lekker in sover. Ok. Ons bere gauw vir hulle. Ok. Kom, ons skuif gauw vir julle. Hou vas, ne? Gaat julle. Ok, skryf jy so bietjie die kant toe, so klein bietjie op, daar is hy, en dan kan ek my goed eers so bietjie opskryf. Ok, kom ons kyk hoe gaan dit. So volgende ene is G, so het so bietjie meer van hom nodig. Seker nie so baie nie, maar ok, so, ek hoop dit gaan goed met julle allemaal, dat julle 'n baie lekker lang naweek gehad het, laas naweek. Hierdie naweek vir my, want dit is sondagmiddag,
Die lang naweek is nou verby, waaroor ek baie hartseer is. Het voel vir my, ons is wonderstel om elke naweek een lang naweek te. Vir al die van ons wat saam met Serge werk, wat oorlewerend. Hulle maak jy ons leven makkelijk, he. Maar ja, hopelijk het jy een lekker vrouwendag gehad. Ek weet, daar was nie vrijdag een video gewees, he. Maar dit was een vakantiedag, so ek het een vakantiedag gehad. Party daai het ek net nie lus om te praat nie. Kyk, is vir my niks om een video te maak, he. Ek sal heel dag sit die video's maak, solang so ek net nie hoef die heel dag te praat nie. Party daai is daar net nie. Behalwe vir die feit dat ek miskien nie iets het om oor te praat nie. Het ek party daar net nie lus vir praat nie. En dan is dit vir my een issue om een video te maak. Moet ek dood eerlik wees. Want, maar ek geniet het om video's te maak, verstaan. Het is maar net. Party daar is net die lus vir geselsie. Ek kan silent movies maak. Sal jylle elke dag een video hee. Ok. Hierdie dots pas baie lekker in mekaar in, he. Maar, jy moet nie, kyk, hier so is nie grid lines nie, glad nie. Maar jy moet nie probeer om hulle perfect boor die symbool te sit, verstaan die symbool in die middel is nie. Want dan werk het nie. So jy moet maar net dat hulle allemaal raak aan mekaar. Ok, ons gaan nou kyk hoe dit werk. Ons gaan nou kyk. Soos nou hierdie geesklaaid. Want hier so is nie. Hier is die groot gaps nie. Daar gaan ek definitief nie pop nie. Ons gaan nou kyk. Dit is net hierdie gees klaar maak. Ons kyk of ons hulle kan. Lekker manoeuvr. En so ver het ek nog nie een dot gehad met stikkies aan nie. Kan jy nog nie dat ek veel dots gebruik het nie. Maar so far so good, nie? Ja, ok. So, wat sy nie sit ek vir julle? Ons vorder met die matriek afskeidreëlings. Ons het nou al 3 venues se pryse. So nou moet ons het besluit wat sy venue ons gaan gebruik. Dan moet ons by mekaar kom en besluit, en dan moet ons nou uitvind of jy gaan die DJ ons kos, en so dat ons kan uitfigure wat het ons dan nou eilig per persoon gaan kos. En ja, en dan moet ons die rest in kennis stel. Ek het nou gesê, ek sal dan nou vir die ander twee mamas, jy weet, een WhatsApp stuur en sê, hierdie is nou wat ons gekry het,
Hierdie is waarop ons besluit het. Jy weet, wil hulle saam met ons die ding doen? Of, hoef nie. Die keuse is ons nou hulle sin. Hoe wil jy nie uit hê? Al ding van hierdie blaar skinboordjie, ne, is dat hierdie kantse ene, hierdie heel laaste ene hierso, hier sit die dots vas, want hulle kan nie hier uit nie, verstaan? Daai riffie moes hier daar gewees het nie. So kyk, hierdie kantse riffie is fine, want die dots kan nie uit, maar hierdie kant kan hulle nie. Maar, dit is ook okay. Ga jy te veel stress daar oor, kyk hier so waar het enige land. Hoe het jy dit reggekry om daar te kom? Dankie. Ok. So wat is volgende symbool? So ja. Is my nou dit doen. En daar kan ons moes nou kaartjies print. En al die dinge doen. Die skool in kennis stel. En sê, dit is wat het gaan kos. En daar is soveel kaartjies beskikbaar. Bestaan met toe ons kwotasies aangevraag het, ons vir hulle gesê, ok, ons werk op 50 mense. Die een plek kan net, ek dink, is nou 32 mense of soiets vat. Maar dit is my fijn. Ek bedoel, dit is net 4 matrieks. As die ander ook gaan saam met ons, verstaan, moet ek afskeid hou. Anders is dit net 2 matrieks. En dan moes nou as daar wil personeel kom van die skool en so verstaan, en dan moes nou ons. So, ja, ek wil vir julle sê die situasie is vir my baie weird. Want mens wil het moes nou speciaal maak, maar ja, dan dink ek aan my matriek as kyk hoe lekker dit was. So in my dag het ons nog in standaard 9 het jy goeders gereel in fondsinsamelings en wat ook al, want die standaard 9 was verantwoordelik vir die reel van die matriek as kyk. Of althans, standaard 9 ouers moes nou verstaan. Saam met die skool en wat ook al, maar ja, en die standaard 9 was die, soos my heel eerste dat wat nie gaan werk nie. Ja, ons was hier die waiters gewees by die matriek afskeid en alles kan goed verstaan. Ja. So, en ons het lekker, ek het my matriek afskeid gelaf. Dit was regtig lekker. Ons het lekker gedans, ons het so baie gedans, ons het min geëet. Ons het gekom daar en dan is ons kos weg, want as ons kos alweer van die tafel afgevat vir die volgende ronde. So, ja, dit was lekker, verstaan. Minne, ja, ons kyk maar. Hou my julle duime vas. Want dit was, hierdie woensdag wat verby was, was eindelijk die matriekse 40 days. Woensdag of donderdag, ek kan nie onthou nie. Maar ons skool doen nie dit nie. So dit is vir my nog iets wat die kinders op uitmis, want
Jeg kan meg få til deg som kunder. Det er som en ikke lekker. Men ja, hulle gaan nou hierdie vrijdag, vandag, wat hierdie video, wat julle die video sien, gaan hulle nou hulle soort van baie sê vir die kinders, dan kan die matriek nou hemde bring en dat die kinders of wat ook al die personeel daarop skryf en so aan verstaan. Ek kan onthou ons, dit was nie met ons 40 days, dit was ook met ons, ons baie sê, voordat ons begin blok het. Ons laaste sal bijeenkoms vir die matrix, het ons ook, ons het oh my word, go away. Die hoofmeisie en hoofseen het voorgestaan, en dan het hulle foto's, was dan jou foto, jou baba foto, wat ek al het opgepop op die skerm, en dan het hulle nou iets van jou gesê, verstaan. Ja, en allemaal is so hartseer, want ons maak klaar, en ja, dit was ook nogal sy, die ouwers is allemaal daar, en o, genade, genade. Dit was ook iets wat die mense sal vergeet nie, verstaan. Nie dat ek terugverlang school toe nie, ek het nog nooit van het ek klaar is met school, terugverlang school toe nie. Galat nie. Ek het al vir Anko ook gesê, ek was liefie kind, hierdie mense wat vir jou vertel van hoe jy gaan terugverlang school toe, weet jy waarvan hulle praat he. Jy verlang miskien terug na die dag wat jy nie verantwoordelikheid gehad het, behalwe om jou huiswerk te doen nie. Maar school, noep. En het is nie dat ek, weet, slechte schoolondervinding of so gehad het, nie verstaan, is maar net, ek verlang dit weer terug aan haar nie. Verlang julle terug na school. Of ook net na die feit dat ons 4 keer een jaar vakantie gehad het en absoluut geen verantwoordelikheid gehad het nie. Behalwe om te leer in jou schoolwerk te doen nie. Was dit nie lekker nie. En toe het ek altyd, dat ek altyd by myself gedink, ek kan nie wag om net klaar te maak met school nie. Ek wil ook gaan werk in my eie geld en wat te kon. Dan gaan ek elke aand en elke naweek gaan ek doen wat ek wil. Laat slaap en naweek uitgaan en want geld groei in bome en ek gaan al hierdie klomp geld verdien. genade, kinders. En dan denk ek aan my, Anke het nou amper iets oorgekom toe ek van gesê het. Dat my heel eerste werk, het ek maandeliks R500 gepay. Was net 'n oggendwerkie, né? Maar ek het R500 'n maand gepay. En met daai R500 het ek petrol in die kar gegooi, dat ek kan by die werk kom. En ek het, en ek denk dit was R100 se petrol. Ek het ook nog meer as 'n druppel petrol gekry vir R100. En dan het ek geld op my Topics rekening betaal, want ek het vir my werksklere gekry op my Topics rekening, en ek denk dit was iets soos R50 'n maand. En dan het ek nog gespaar ook, ek kan nie onthou hoeveel ek 'n maand gespaar het, was het nou R100 of wat, ek kan nie onthou nie. En dan
Dit is, was spending money geweest. So, en ek het elke maand uitgekom aan my, kyk, ek was nie nodig gehad om hier of so iets te betaal nie, want ek het nog daai tyd by my male geblei. Ok, ek blei nog steeds by my male, maar ek bedoel nou anders is, is toe. Ja. Nou kan jy nie eens met 500 rand gaan. Gaan petrol ingooi nie. Vaderland. Jy kan gaan ingooi, maar jy gaan nie hele maand aan my kan rij nie. Maar nou ja. Ek het nou die dag weer wat ek winkel toe gegaan het wat ek loop. Hierdie maandelikse goedloop koop het wat een mens elke maand moet koop. En jy daar uitstap met een sakkie goed. Misschien een sakkie, sê nou maar twee sakkies goed. En dit is 1000+. Klaar. Dan het jy nog nie regtig veel kos gekoop. Of sakkie goed nie. Dan is dit die maandelikse skoonmaak goed en weet persoonlike goed in. Het al die dinge. Denk mys, ja, wat is my 500 randjie? Hoe het ek het reg gekry met die 500 randjie? Ach, wat. So vir ander dinge moes maar. Sy maak net weer my lijne so bietjie meer reg uit, dankie. Waar is nog daar? Ja, dit is my main focus op hierdie stadium is ons nou die reëlings vir die matriek afskeid en dan moet ons ons nou die rok uitsort. Nou, ek en Anke het klaar een prentjie van die rok. Sal ek nie een baie ingewikkelde lok, of dit, ja, ek stel het so, dit lyk nie na een baie ingewikkelde rok nie. Dus nou net by die tannie gaan hoor, of sy dit vasel kan maak, en dan moet ons die materiaal kry, en, dan as ons moes nou die venue en die goed vast het, dan moet ons moes nou die make-up en die haare en jylle weet, al die dinge reël. So, ja. En ek moet vir julle sê, ek wil die meeste van die goed klaar gereël hê. Ten minste teen einde September. Want, ja, ek wil dit so gereël hê, dat daar nie nog, wanneer dit eindexamentyd is, moet reëlings en stres oor reëlings, of sulke goed nie verstaan. Dan moet my kind net concentreer op leer van die eindexamen en miskien so paar keer die rokloop aanpas of wat ook al is die tannie moes nou verstaan, maar ja, die rees moet als in plek wees. Nie dat sy enigszins
hoef te stres oor reëlings nie, maar ek ken my kind, sy is van die type wat wil weet. Weet, as ons nou uitgesort, dit is hoe dit gaan werk, klaar. Daar moet nie nog goeders hang nie. Ok, hierdie goedjies werk lekker, hè? Lekker vinnig. Wat as ek voel vir my vinnig, ek weet nie hoe lang ons nou al dat nie. Maar hier het nou een wolk voor die son ingegaan. En nou kan ek nie meer so lekker sien nie. Is snaaks nie, hoe dit die gom partykeer net nie reg weer kaats nie. Is dan die, ja, die lig net so is, dat jy net nie lekker kan sien nie. Plus, ek dink my oor is ook maar eenvoudig. Op die stadium, my ou oe. Maar is ok. Ek kry vir my een van die groot staan vir groot glasgoeders met die wat soos die beauticians die goed ook gebruik. Wat die lig ook in het. Ek sal vir my machine kry. Dan kan ek nog steeds sien waar ek moet dat in kruisie steek. Want ek het nog baie wat ek moet doen. Baie dots, baie kruisie steek. En ek wil nog baie spoeg en blak. So. Nou begin spaar vir die vergrootglas lamp ding. Die ene vrouwtjie wat ek kyk op YouTube, sy het so ene. As sy kruisie steek of so, dan werk sy met hom. Maar ek dink het so seker vir jou tykie vat om gewoon daar aan te raak. Dit het weird is om die eerste keer daardeur te werk. Maar dit werk definitief as ek kyk en luister na haar. Daar. So ja, ek sal definitief, weet jy nie, my ma se blommemark het moes begin laas week. En hier by die kerk, en dan sy moes nou, het mense wat hulle goeders gestuur het, of kom opsit het, of wat ook al, verstaan, die merkie goeders. Jy kom, stel jou goeders daar uit, en dan betaal jy moes nou, jy het vir jou tafel, maar dit is iets belaglik, dit is 100 en iets aan, so iets, jou inskrywing en jou staanplek vir jou tafel of wat ook al, en dan een gedeelte van jou verkope gaan moes dan nou aan die mark, met een percentage. En my maat regtig hierdie jaar baie meer mensies gekry wat kom staan het as die vorige jaar en die jaar voor dit. Hier is mys nou die derde jaar. Lyk so oulik daar binnen in die saal en dan het sy mys nou die kompuis gedeelte is mys nou haar baby wat hulle soos pastykies en koek en thee en koffie en pannekoek en weet gekookte middagetes en al sulke dinge. Ontbyt en dit doen regtig goed, verstaan. Vir ons klein dorpie, doen hulle goed. Hulle het, nou, vrijdag wat voorbij is, het hulle in die kombuis oor die 8000 se wins gemaakt. Nou, ek weet, het klink nie baie versus
groot plekke nie, maar dit was die wins vir die dag, verstaan? Al die uitgawe is klaar afgetrek, die vloot klaar uitgehaal, as. En dis is wat ek vir my ma sê, die dag voor dit was het iets soos 7000, die dag voor dit was het 6000, of nee, gister was 6000, die dag, jy weet, een dag was het soos 5000, wat, tel dit als op, dan, ja, denk ek doen hulle uitstekend, vir ons klein dorpie. Maar dit is, die blommekijkers help ons daarom nou baie. Man en die kuis. Ek was vrijdag, nie donderdag, ja. Donderdag was ek in Anke daar. Want sy wou een van die, daar is iemand wat hierdie snuggles, of wat noem mens dit, jy weet hierdie kombers wat jy aantrek. So die goeders verkoop, maar dit is precies dit wat jy op die moonsheen kry, ne? One size fits all. Nou, one size doesn't fit all. Miskien is jy, weet, in China of Japan of die plekke bly, maar nie in Zuid-Afrika nie. So toe het ek nou gegaan, soos ek vast sê reg, ek sal vir jy ene koop. Ek denk jy was R300 vir ene. So ek was fijn, ek sal vir jy ene koop. Ons moet net eers gaan, dat sy dit aanpas. En toe, want doe ek die ding so kyk, sê ek van lief, hierdie ding gaan definitief vir jou pas, maar gaan pas hom maar aan, en kyk vir my, gaan jy dit dra, sit hy nie dat net die bykie nie los genoeg nie, verstaan? Maar toe kom sy terug, toe sê sy, sy kry nie die ding oor haar kop nie, want ek het so losweg gemeet om haar lyf, verstaan, en dit sou, staan, om haar gegaan het. Het sou miskien nou nie so verskrikkelijk los gesit het nie, maar ek denk jy mens wil het te los heen nie. Maar sy sê toe, sy kry nie haar kop by die geikie nie. Sy sê nie wat, ok. Nou los ons het, mama, nee, kies, ons het nou lekker daar rondgeloop en as, al die goed gekyk, lekker stikkie koek geëet, ek het thee gedrink, sy koffie gedrink, en wat my ma het ook vir my gesê, ek kom kyk, daar is een meisiekind, wat soos haar eie bordier, dis haar brand, haar bezigheidkie ding. Ek moet kom en dan moet ek kyk of ek nie die kind wil ondersteun nie, verstaan? My ma sê nou dis die kind, ek weet hoe oud sy is nie. Ek kan nou ook nie haar plek sy naam onthou nie, ek moet eigenlijk vir my ma vraag. En sy die oulikste goeie stel, verstaan, wat jy bordier, bag, wat was die ander ene, kan hy nie onthou nie. Maar, ja, want my ma sê, toe ek moet kyk of ek nie kan, iets kom koop nie, verstaan en ondersteun, ek moes nou vir haar, want my ma weet ek al van sy type goed. En dan kan ek moes nou vir julle wys. So toe gaan kyk ek, maar sy is ongelooflik dier met haar goedies. Ek het nie kans gesien om dit te betaal daarvoor. Daar is niks onder die R300 die. En dan is het, verstaan, dit is klein goedies. Verstaan jy? Selfs die canvas sak wat jy een stikkie op bordier, is ook, dis nou wel die canvas sak, is nie een groot sak nie, maar jy het net een klein stikkie wat jy op bordier, verstaan? Ja, want my maat, want toe ons gaan die koek en die koffie nie goed besteld by die kombuis, toe vraag my maat vir my, het ek gesien die meisiekind so goed, toe sê ek van ja, baie nice en als, toe sê ek, maar dit is te dier, ek sien die kans om soveel baie te betaal daarvoor. En toe sê my mama, dit is nou die enigste tafel daar wat nog niks verkoop het nie. Wat vir my hartseer is, want, ja, wat sy sê toe, sy wacht nou net dat die meisiekind nou weet wie vir haar bel, of kom om haar goeie kies weer, weet op die top of wat, dan gaan my ma vir haar sê, sy moet ook
daarin dink, om dalk net haar prys 'n bietjie te laat sak, want my ma sê, almal gaan kyk die tafel, maar niemand koop nie. So ek hoop nou maar, dat sy dalk haar goed so bietjie goedkoper maak. Ek weet mos nou nie hoe haar, weet hoe haar make-up is nie. En ek weet dis moeilik. Ja, so ek sal nou maar dop hou en luister wat my ma sê, sy nou met die meisiekind weer praat. Dan kan ek nou miskien ietsie gaan koop en vir julle wys. Want my oom sê dit vir my, dat hy wil want wat sy ook doen is jy kan vir haar 'n foto gee. Verstaan wat sy kan dan staan laat print en dan kan jy dit mos nou uitborduur. Of kruisie steek of wat ook al. Toe sê maar hy wil graag weet dit laat doen een vir elkeen van sy meisiekinders. Toe sê ek vir my, in die eerste plek is haar goeikies, is als portier goeikies in die kruisiesteek goeders. Sê ek so, as sy kan kruisiesteek goeders so laat maak, is dit fijn. Toe sê ek vir my, hy moet net eers vir haar vraag, hoeveel dit sal kos. En sy soek, en verstaan, en hy wil sien, hoe gaan die rendering en wat ook al lyk. Toe sê ek vir wat as hy nou regtig so iets wil, want hy sê toe wat ek slid vir moet, verstaan vir moet werk, hy wil het kry, dan moet ek het vir werk en wat ook al. Sê ek is van, ek gaan nie om nie. Hy moet net onthou, ek is nie, ek kruisie steek, ek bordier nie. Net ook omgee om te bordier nie, maar ja. En dan moet hy eers, want ek ken nie al goeders nie, en ja. Toe sê ek vir my, as hy nou regtig wil hee, ons moet soos 'n kruisie steek wat ek laat maak, kan ek moes nou, net vir my die foto steen, kan ek moes nou uitvind. Wat ek denk, toe aan my net, ek kan moes nou vir my net vraag. Verstaan dat sy vir my een kotasie gee. En ek weet moes, hoe haar producte is, verstaan. So ja, ek hoop nou maar, ek voel baie sleg vir die meisiekind, maar ek het net nie kans gesien om 300 en iets rand, is nou 310 rand, so iets, te betaal vir daai sak, weet, plein wit, canvas sak met een klein stikkie wat ek gaan bordeer op, en dan het sy, het lyk amper so stikkerkies, verstaan, so, die dingetjie is seker so groot soos hierdie, lyk so klein bykie groote, hy is soos een A4 in die middel deurgesny, met, verskillende dierkies, en soke goeikies, prentjies op, verstaan, kleinkies, maar dit was ek dink iets soos 270 rand, het was vir my net een bykie prijsie. So ons kyk nou maar. En daar is ek amper klaar en oor die so, die dots pas baie lekker in. Hier is nie een wat uitstaan nie. Nee. Hier is nie verskrikkelike gaps en nie selfs hieronder waar my goed is nie perfect boor die symbool is nie, verstaan. Ek kan nie die swart tussen in sien nie, want hulle is teen aan mekaar.
ons het nog net daai een dat gehad het ons nie kon gebruik hê. Daar is ons een vee. Daar kom nou niet nog een mis. Klaar! Nou, doe nou! Hy, dit lyk oulik, ne? Denk jy nie so nie, ek denk het lyk oulik. Kyk daar, daar is hy klaar, hoe lang was dit? Ek weet hoe lang dit was. Maar daar is ons eerste plant klaar. Nou, as ek om so kyk, dan, jy kan sien is een pot met die plant, maar veel sien nie. Jylle sien het beter. Soos, is daai varklelies? Lyk dit veel soos varklelies? Of daai blom wat die wit, daai plant wat die wit blom maak, daai. Dit lyk nou vir my so, as ek in die kamera kyk. Maar dit is mooi. Dit werk lekker. Verder jy omvat, hoe beter lyk het mos, maar ons weet mos nou, dit is hoe dit met dats werk. So ja, nee, wat, ek gaan dit allemaal doen. Ek wacht net dat Timo weer vir my special gee. Dat ek het vir haar rand kan kom. Julle weet ek al van bankens. So, ja, baie dankie dat julle 'n bietjie saam met my gedaat het. Dit was nou 'n lekker daad en is klaar. Ek het om begin en klaar gemaakt. Dis mos lekker, ne? So, dis in een groot project, as jy so iets kan vat en het klaar maak. So, julle moet 'n heerlike naweek hê. En lekker daad, en lekker kraft, en lekker kruisiesteek, en lekker inkleer, en lekker spoeg en plak, en wat ook al julle nog doen, doen dit net lekker. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye.